light. Right through the darkness, it breaks the clouds in my heart. Jesus, it's you.
juich ons harte en bedankt wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. God is liefde, God is liefde, juich ons harte en bedankt wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron. Juich ons harte en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons begeer. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron. Keer nie wag om hier te kom nie. Dit was so baie van my om te leer. Ek kan nuwe vriende maak. Ek sien my ou vriende van die skool. Yes, en ek kan lekker dans, want dis waar ek myself kan wees en net uitlaat. En niemand gaan vir jou lag nie. Weet nie. Okay, wag. Wat dink? Wanneer laat was jy? Is die eerste keer? Ja. Oh. En hoe was jou eerste dag? Lekker. Was het lekker? Wat was die lekkerste? Toe ons gedans het. Oké. Okay. Kids betekent vir my... Kids betekent vir my dat ons... Hoekom kom jy kids toe?
ek kom kids toe dat ek myself kan wees en dat ek nie by die groep mense hoef te sit en bla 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 en net te luister. Wat is die lekkerste van kids vir jou? Kids vir my, wat die lekkerste is, is dat ons kan dans en ons kan vir Jesus dans en bid. Ek kom kids toe om meer te leer van die Here en vir myself te wys dat ek kan die Here prys en ek is werd. Ek kan vir hom wys alles wat ek het. Ek leer baie goeders hierso wat ek nie voorheen geleer het. Jy kan jou passie uitleef vir wat reg is en mense kyk jou nie aan nie of jy mal is nie. Die lekkerste van kids is dat jy net kan van hê en lekker speel en lekker van hê. Wat wil julle in Doksadayo doen? Ek wil hê ons moet meer mense hiernatoe bring dat en ons moet meer bydra maak dat ons hierdie meer kan awesome maak. Is dit nou awesome? Hallo. Okay. So, wat was vir jou die lekkerste van vandag? Ijsies.